Kom ons sluit ons oë en kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanoggend weet, U is besig. U is besig om te werk in my lewe. Ja, Here, selfs as daar omstandighede is wat nie vir my sin maak nie. Dit is juist dan wanneer U besig is. Selfs wanneer daar moeilike tye is, selfs wanneer daar goed gebeur wat ek vra, hoekom en hoe werk het en wat gaan aan en waar is U? Dit is juist in daai tye wat U die besigste is. Wat U die naaste aan my is, wat U die meeste in my werk. En daarom glo ons volgend, ons kan kom met ons hele lewe, met al ons vrae, al ons worstel, al ons hoekoms, ons kan kom net soos wat ons is, na U toe en sê, Here, hier is my lewe. Wat moet ek leer? Wat moet ek hoor? Wat moet ek sien? Waar werk U? Dankie Here, dat U besig is, om ons allemaal te vorm, meer na U beeld toe, meer na U planne toe, meer na U droom toe. En ons gee ons self volgende sê, laat die wil geskiet, Here, werk met my, verander my, maak my meer soos wat U wil ek moet wees. Ek gee my lewe vir U en sê, laat U wil geskiet in my lewe. Dankie daarvoor, Here, dankie dat U besig is om met ons allemaal te werk. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie, lieve gemeente, U kan gerus sit ons. Sê dankie vir Wynand hulle, Lindy hulle, vir hierdie samesang, hierdie bewustheid van God, wat so besig is, in ons levens besig is om te werk. Ons sê dankie vir hulle daarvoor. Nou, ons is besig met ons 20ste verjaarsdag. Ons herdenk het vir 'n rukkie, ons gaan nie net een diens aanspandeer nie. So ons het gesê, ons kyk wat het gebeur in die afgelope 20 jaar hier by Lewenscentrum. Wat het die Here tussen ons gedoen, met ons gedoen, saam met ons gedoen. En ons probeer so vaststel, wat is die dinge wat belangrik is, wat is ons DNA, wat is ons waardes, waarvoor staan ons, hoe werk ons, en so voort. So, ons het nou 'n paar goed al gekyk, ons het byvoorbeeld gesien, die heel eerste waarde hier by Lewenscentrum is, alles gaan vir ons oor God. Jou en my lewe, ons verhouding met God, is vir ons die belangrikste. Ek bedoel hier, vandag, lang naweek, vakantietijd en sovoort, hoe kom het jy kerk toe gekom? Ek bedoel, jy kon soos Jacques gesê het, jy kon in die tuin werk, jy kon gras gesny het eerder, en jy kom kerk toe. Het gaan oor my nie, het gaan oor die muziek nie, het gaan nie oor hierdie diekies en daaikies nie, al die goeds belangrik. Hoekom is jy hier? Jy soek God. Jy wil, hy moet met jou praat. Jy het 'n behoefte dat jy hom ontmoet, jy het 'n behoefte om te werk aan jou verhouding met God. Ek kan het nie vir jou gee nie, niemand kan het vir jou gee nie, dis God self hier binnen in jou wat trek, wat stir, en week na week kom, letterlik duisende mense skakel, duisende mense in op die streaming, en al die plekke, om iets te hoor van God. So ons het agtergekom, God sien maar op het, alles gaan oor hom. Tweede ding wat vir ons belangrik is, is mense. Kerk is mense. En ons love het, dit is deel van wie ons love mense, met al hulle kompleksheid, al hulle weirdness, al hulle vrae, al hulle issues, al hulle seer, en ek kan aanhou en aanhou, nee. Ons love mense, dit is wat het so interessant maak, niks is oor die selfde nie. Maar ons het ook gesê, hierdie mens, die Heer het ons geroep vir die Sag-Afrikaanse mens, ok? En Sag-Afrikaans is, my pa het al die foutjie een of twee keer gemaakt, kan gee my ma so drukkie aan, sê, oe, maar jy is lekker sag. Nooit een goeie eniekie nie, ok, vrou van hy sag nie as een compliment nie, ok, soos ek sê, sag Afrikaans bedoel ek nie, jy is dik Afrikaans nie, ek bedoel, ons is sag Afrikaans, jy weet, ons hou van Afrikaans, maar ons druk het in niemand se keel af nie, ons is Afrikaans, en ons love het, trots op, maar ons beklein nie daar oor nie, so, dis iets wat ons achtergekom het, dis wie ons is, lieve God, lieve mens, lieve die Afrikaans mens, ons is lieve kerk, en wat kerk vir ons is, is meer as net hierdie sonnagdienst, al hierdie bedieninge, wat hier uitgestal staan, en die helfte is ook al, was al hierdie kant, maar daar in die saal en oorals. Ons sê kerks meer, kerk is jou hele leven, kerk is jou bediening, kerk is jou kleingroep, kerk is, na werk doen jy nog extra goed, en jy vat die liefde en die gospel, die goedheid van God, vat jy uit die gebouw uit. So ons sê, ons is lieve kerk, en wat by kerk gebeur, en hoe ons kerk uitvat, en meer as net die sondagdienst is, dis wie ons is. Vandaag gaan ek met jou praat oor iets wat ons achterkom. Lewenscentrum is lieve groei, is lieve verbetering, is lieve verandering.
Vandag heen af, nooit regtig daaraan gedink nie, nooit het beplan nie, nooit iewers neergeskryf en gesê, ons moet dit doen, ons moet groei, ons moet verander, ons moet vernuwe, nooit nêrens neergeskryf nie, dit het net gebeur. Nou, die van die wat hier is, wat sal dalk kan onthou, nie, ons is 20 jaar terug begin in een huis, en dat was 13, 14 mensen in een huis, en van die huis af, is ons na Randhard School sal toe, en die eerste paar dienste was ons 30 of 40 mensen. En ek sal nooit vergeet nie, van die eerste dienste het ons met een triekprojekter gedoen. Wat is hy goed waarop jy geskryf het? Hy sakkies. En dan sit jy dit op die lig en dan skyn dit in die skerm. Ek sal nooit, ek bedoel, dit is waar die kerk begin het. En as ek kyk nou hoe skerms werk, gaan ons terug na triekprojekters toe. Tegen die skerm, het sal weer werk. Maar wat is een triekprojekter? Ek dink as ek my kinders vraag, triekprojekter, is dit dieselfde om vir hulle telefoonboek te gee, nee. Kind is telefoonboek, wat is een telefoonboek? Het Paul groot geworden met een telefoonboek. Paul nie een iPhone waarin al jou nommers is nie. He. Nou net so, dis vir ons begin het. Een triekprojekter. En skermpies, wat woorde teen een muur gooi. Ek onthou ons eerste klankstel. Was so 4-channel, 4 kanale, maar daar was een knoppie, function wat jy kon druk, en word het 12-channel, en maal het met 3. Vandaag hier, nou in hierdie gebouw, hier is 3 desk, wat net hierdie dienst laat plaasvind. En het uitstuur na oorals in die wereld toe, enzovoort. Ek bedoel, ons lief groei. Van die eerste dag af, het hierdie kerk net, was nie bang vir challenges nie. Ons die eerste Afrikaanse kerk terug, TV toe, en al die goeikies van die eerste kerke wat stream, en multikampus en gedoen, ons was die eerste kerke wat die klomp goed aanvang, want dis iets van lewenscentrum. Ons lief groei. Ons lief verandering. Ons is nie bang af voor nie. Baie mense is, ek weet, vir baie mense is verandering vrees aan jou hand. Hoekom het jou nie change as het werk? Alles gaan goed. Ons is nie dit nie. Lewenscentrum sê, oké, dit werk nou, maar oor 5 jaar, 2 jaar, 10 jaar, alles kan verander. Kom ons bly by met verandering. So dis net iets van lewenscentrum. Hierdie groei noem ons gewoonlik progressieve groei. Nou, die meeste mense is okay met progressieve groei. Kom, ek verduidelik vir jou. Progressieve groei is, as ek klaas met graad 1, gaan ek? Hy is rarig nie een vast vraag nie, waar? Hy is hoër graad, ok, ek weet, is moeilik. As jy klaas met graad 1, gaan jy? Graad 2 toe, graad 2 gaan jy graad 3 toe, en ons leef dit, progressieve groei is om die leerkie te klim, nee? Buiten sit, en is fijn, maar kom ek help jou. Lewenscentrum hou nie net van progressieve groei nie, ons is ook okay met koninkryksgroei. En jy sê, myne, wat is koninkryksgroei? Jy sê, die koninkryk het ander reels. Het jy al achtergekom? Hy wat eerste wil wees, moet laaste wees. Hy wat allemaal sy leier wil wees, moet allemaal sy dienstnig wees. Die koninkryk het ander reels. Kom, ek help jou. Die koninkryk werk nie altyd met progressieve groei nie. Weet jy hoe werk die koninkryk? Partykeer sê hy, die saaikie moet in die grond val en sterf. Dis die progressieve groei nie, in teendeel, dis agteruit gaan. En ek weet nie van jou nie, maar ek is nie altyd okay met die groei nie. Ek hou daarvan as goed so op mekaar volg, nie? Dis die volgende stap, en dis die volgende stap, en dis die volgende stap. Dis logies, dit maak sin, dis hoe ons groei. Maar elke nou en dan kom die koninkryk van die Here, Jesus Christus, in manier van groei, dan sê hy, gooi wat jy het in die grond. En los dit. En laat het sterf. Dit is die oomblikke wat ons almal kree. Nou maak julle droog. Nou het julle nie mooi gedink wat julle nou doen nie. Ja, dis hoe die koninkryk werk. En as die saaikie in die grond val, en jy los hom, en hy sterf, kom hy uit. En hy dra vrug. 30-voudig, 60-voudig, 100-voudig. Dis koninkryksgroei. Nou, lewenscentrum ons, ek, jy, ons moet ook van die vorm van groei hou. Want dis die regte manier van groei. Ek weet, jy is nie so nie. Jy vat een beroep of een werk, wat meer salaris het, meer verlof het, meer voordeel het. Alles in jou leven moet progressieve groei wees. Jy trek groter huis, beter huis, dit is alles wat ons doen. Maar die koninkrykse manier is nie so nie. Die koninkrykse manier is, gee weg. Tree terug. Gaan 2 tree achter toe, om 10 tree voor en toe te gaan. En wanneer dit gebeur, dan vat het geloof.
Dit vat bietjie meer guts. Dit vat so bietjie meer waag. Dit vat so bietjie meer hier in jou binneste draai alles en jy wonder en jy, dit is nie nou droog gemaak nie. Kom, ek vat jou Jesus se woorde. Johannes 12:24 verduidelik hy. Hierdie groei en dis eintlik 'n profetiese woord op sy eie lewe. Hoor wat sê hy Johannes 12:24. Hy sê laat ek dit vir julle so verduidelik. 'n koringsaadjie wat jy nooit saai nie, sal maar net een saadjie bly. Maar as jy dit in die grond saai, verdwyn die saadjie 'n ruk lank. Rowwe woorde, hè? Hy donkerte, saadjie in die grond, pikdonker, jy sien hom nie, jy weet nie van hom nie. Hy verdwyn vir 'n ruk lank. Dit is of dit doodgaan. Dis hoe dit voel, hè? As jy raai, kom aan, as jy raai geld so in die mandjie gooi, net nou as ons daai kollekte doen, hè? En jy gooi daai geld so in die mandjie, dan volg jy hom soos hy gaan. En jy wil hom so bietjie gaan haal, nee, jy wil bietjie change vat. Kom aan, ek het julle al dopgehou. Nee, jy gooi hom so en dan wil jy net nog, nee, kom hier, ja, gaan hy by. Okay? Dis daai gevoel van dis weg. As jy daai betaal knoppie druk op die as jy EFT doen, nee, as jy so betaal dan dink jy, oef, dis nie nou 'n foutjie daai gewees nie. Hy sê hy's dood. Hoor wat gebeur? Maar dan kom daar 'n plantjie op. En dit dra honderde koringsaadjies. Dis hoe die koninkryk werk. Maar dit vat ons net in geloof. En hier's van julle wat dit al gedoen het vir jare. Elke maand gee jy jou bydrae, vat geloof. Elke dag gee jy van jou tyd vir die koninkryk. In die week, kom aan, wees eerlik. Woensdag aand, donderdag aand, wat ook al aand jou uitgaan aand vir die kerk is of woordskool toe kom, Bybelskool toe, selgroep toe of wat ook al, jy kom by die huis en jy dink, "Ag, ek's nou so moeg." Wat 'n rowwe dag. Ek gaan nou net bietjie voor die TV sit en ek gaan hierdie diep teologiese binnelanders kyk. Dit gaan my verryk. Jy weet, ek gaan nou 'n ryker mee. Nee, en dan gaan plak jy daar voor die bank en dit. En dan sê sagte stemmetjie vir jou, nee, gaan sel toe. Nee, gaan kerk toe. Kom help pak aan die welsynstoor of wat ook al. Gaan woordskool, Bybelskool toe. Gaan. En dan staan jy op en kom aan jy weer dit. As jy daai belegging gemaak het, as jy daai saaitjie gesaai het, dit voel soos dood, jy is moeg soos die dood, jy wil nou net op daai bank bly, jy dink dis die beste ding om nou te doen, maar as jy daai saaitjie gesaai het, hoe voel jy na die tyd? Was die beste besluit van my lewe. Ek het nie gedink het, ek het getwyfel voordat ek gekom het. Hoe lekker was het, saam gekeer, saam gelag, saam gebid, saam beleef, God is goed en jy is excited, maar het vat eers die guts om die saaitjie te saai. En dis groei. Dis hoe die koninkryks groei werk. Dis hoe God se groei werk. Maar kom ons wees eerlik. Dis nie maklik nie. Ons hou van progressiewe groei. Dit moet logies wees. Almal moet saamstem. My IK moet my oortuig. Dis 'n goeie besluit. Koninkryks groei vat geloof. Dit vat weggee. Dit vat opoffering. Dit vat hierdie massiewe guts in jou binneste om te sê, ek gaan gehoorsaam wees, nou al sien ek niks wat werk nie. Maar ek gaan doen wat die Here sê, want as hierdie saadjie bly, bly hy alleen. Maar as hy rukkie verdwyn, en dit voel soos dood, dan dra dit vrug. Ek het dit gedoen, hierdie skrif praat met my nou al 2-3 maande, ek is besig om met eie personal goed in my lewe, blablabla, en so paar weke terug. Ek wil dit sien. Ek het so 'n stukkie grond daar by my huis, wat ons vir een of ander rede nog niks op geplant het, wat ons daar bly nie. En ek besluit, ek loop in die koöperasie daar by ons, en ek gaan koop 2 pakkies saad. En ek gaan spit daai stukkies om. En ek gaan gooi daai saad daar, maak het toe, druk het vas, en nou spuit ek het elke middag nat. Want ek wil sien wat gebeur met saad. Nee? En jy weet wat het gebeur, dis so 2 weke, is nou om en by 2 weke. Gister, eergister wat ek daar is, mense, daar is so klein groen goedjies waar daar uitkom. Nou weet wat sê ek? Wonderwerke. It's amazing, ek het iets geplant wat groei, nee? Jy en ek weet, is nie 'n wonderwerk nie, wat sit? Is die wette van die natuur. As jy 'n saaitjie in die grond gooi, jy maak hom nat, en jy cultivate hom, en jy hou hom, en jy dra hom in gebed, en jy vertrou die Here daarvoor. Is nie 'n wonderwerk nie. God beloof, wat jy saai, sal jy maai. Maar kom maar, ek saam met jou. Weet jy, hoe voel het elke keer as daar iewers 'n return op al my saad kom? Dis soos, wow, dit het gewerk.
En die Here is soos, duh, het sal elke keer werk. Maar ek en jy is bang om te saai. Ek en jy is bang om my geld te gee. Ek en jy is bang om ons tyd te gee. Ons is bang om betrokke raak by kerk. Ons is bang om in 'n klein groep betrokke te wees. En die Here sê vir jou, duh, het sal elke keer werk. Hallo, kyk wat het Jesus gedoen. Hy het het gedoen. Een man gaan sterf op 'n kruis. Hy verdwyn vir 'n rukkie, vir 3 dae is hy in die doderyk. Hy staan op, hy verskyn aan sy disippels vir 40 dae, kom die saaitjies op en weg, en jy wonder, en hy vaar op hemel toe, en 10 dae later, Pinkster kom, en die Heilige Gees doen iets wonderliks binnen in die disippels, en vandag, Jesus is die mees algemeense naam wat jy kry, die naam bo elke ander naam, elke mens weet wat doen Jesus, die hele wêreld praat oor hom. Een man het sy lewe gaan saai, en het verander die wêreld. Hier is die vraag, wat maak jou bang om te groei? Wat maak jou bang om te saai? Wat maak jou bang om in te klim en te sê, Here, hier is my hele lewe. Ek kan maar waag om vir u te gee. Ek kan maar waag om my tyd, my gawes, my geld. Ek kan maar waag om in te klim, want die reward is 30, 60, 100-voudig. Kom aan, mense. As het met 'n saaitjie gebeur, dan sê ons, duh, wat het jy verwag? Nou, wat denk jy, wat gaan met jou lewe gebeur? As jy hom gee. Kom, ek vat jy na Paulus toe. Paulus het hierdie selfde siening gehad oor hoe groei werk. Oor hoe hy sy lewe gaan kry om te tel, maksimaal te tel, en verskil te maak. Kom, ons gaan kyk. Filippense 3 vers 10. Nou, Filippense 3 vers 10 was, toe ek 'n tiener seun was, 18, 19 jaar oud was, en voluit die Here, voluit gedien het, het ek Filippense 3 vers 10 in die Amplified vertaling uit my kop uitgeken. En het sê die volgende, my determined purpose is to know God, to become deeply and intimately acquainted with God, to follow him. Nee, ek het hierdie skrifte geken van, ek wil net God ken, ek wil net hom dieper beleef en intimiteit met hom leef. Nou, kom ons gaan lees, Filippense 3 vers 10 in die Afrikaanse vertaling, hy sê, een ding wil ek nou regtig graag hê, en dit is om Jesus te ken. Nee, so vinnig, een ding. Wat is die een ding wat jy regtig graag wil hê? Kom, ons allemaal het een ding, nee. Ons allemaal het daai een groot gebedsversoek. Ek wil net gezond word. Ek is fout daarmee nie. Ek wil net te werk hê. Ek wil net hierdie verhouding moet werk. My kind, ek bid nie eens vir myself nie. Ek wil net my kind moet uitgesorteer wees. Kom aan, ons allemaal het altyd daai een ding. Daai een ding wat ons wil hê. Niks fout daarmee nie. Kan ek jou 'n tip gee? Leer om daai een ding te gebruik en om te draai na Jesus toe. Met ander woorde, Here, terwyl ek in hierdie siek bed is, wat wil U my leer? Terwyl ek sonder 'n werk is, wat wil U vir my sê? Here, ek vat hierdie een begeerte van my en draai hom na Jesus toe. Laat U dit gebruik. Maar okay, Paulus, een ding het ek regtig begeer van U, en dit is om Jesus te ken. Nou gaan hy sê wat van Jesus? Daardie krag wat Jesus lewend uit die graf laat uitstap het, wil ek ook hê. Ek wil nie weghardloop verleiding soos Jesus nie. Al beteken dit ook dat ek soos hy moet sterf. Hoor hy woorde, hy sê, ek is nie bang om die saaitjie in die grond te gooi dat hy sterf nie, ek self nie. Want is die enigste manier hoe ek die krag kan beleef van die saaitjie wat ontkiem en meer word. Hy sê, ek wil die krag beleef van hoe Jesus uit die dood uit opgestaan het. Hoe kan ek het beleef? Ek moet bereid wees om die dood te gaan. Ek moet bereid wees om alles te gee, ons kom uit. Hy sê, ek weet toch, dat as ek soos hy eendag lewendig uit die klauwe van die dood sal stap, ek wil nie voorgee dat ek al geestelik al alles het, of al geestelik by die wendpaal verby is nie. Ek span nou eers, hoor hy woorde, ek span nou eers alles in om my in my in om daardie doel te bereik. Juis omdat Jesus sy hand na my uitgesteek en my vasgegryp het. Broers en susters, moenie my verkeerd verstaan nie. Ek wil nie maak asof ek die een is wat volmaak is nie. Alles behalwe dit. Maar ek gee alles om my so, om so te probeer wees. Daarom steer ek my nie aan my verlede en al die dinge wat toe skeef geloop het nie. Soos 'n atleet wat sy oë net op die wenpaal hou. So span ek alles in my in. Ek wil die prys
aan die einde kry. En dan sê hy, God self sal die prys uitdeel en my dan na hom toe roep, omdat ek aan Jesus behoor. Amazing mooi woorde. Een ding begeer Paulus, om Jesus te ken. Sy krag te ken, dit wat hom laat opstaan, resurrection power. Hy sê, dis wat ek begeer. Nou, hoe kom ek begin hier, en sê weer die volgende. Weet jy, hoekom is hierdie so merkwaardig? Paulus skryf hierdie, toe hy amper 60 is. Is jy wat? Laas week toe Stefanie is, toe keir ek gauw met hom, want ek wou seker maak ek jokkie vir julle nie. Ek sê Paulus, arme Stefan, of arme Paulus, maak jy salkie. Ek sê Stefan, help my gauw. Filippense, wanneer het Paulus hom geskryf? En hy sit so bykie en hy dink, hy sê, kom ek vat jou gauw dier die geskiedenis en hardloop so dier alles. Hy sê, dit moet wees, hier plus en vijf, plus minus, toe Paulus tussen 56 en 58 na 60 jaar oud was. Nou jy sê, 60 jaar is nie te oud. Nee, wauw. Een 60-jarige man in die Bybelse tyd, hy het een goeie innings gehad, oké? Okay? Toe Jesus op 33 dood is, sê die Bybel nergens, hy was een oud man of enig iets, of een jong man of iets nie. Al wat het sê is, hy het gesterf 33 middeljarig. En dan as jy ouwer raak, as jy in jou 30s, as jy by 40 kom, dan sê hulle in Jesus' tyd, jy het een goeie lewe gehad, jy het goed gedoen. As jy by 50 kom, as jy ou man, life expectancy in Jesus' tyd was maar 40 jaar gewees. So as jy nou hier diep in jou 50s kom, dan sê jy, ou man, wat sê jy, sta met die een voet al in die graf, oké? Okay? Nou, ons is nou nie daar, nie. Ek weet, ons life expectancy is baie verder. Maar weet jy, wat sê dit? Aan die einde van sy lewe, hoor mooi, aan die einde van sy lewe, het hy nog die drijfkrag en die honger en die soeke om te sê, ek ken Jesus nog steeds nie. En ek het die een begeerte om Jesus te ken. Kom ek sê vir jou, waar het ek achtergekom? Een van die grootste siektes, geestelike siektes, vir die Afrikaanse kerk in Suid-Afrika, is die volgende. Ons is so gauw vergenoegd. Ek het gekatkeseer, ek het aangeneem, ek het my kerk, ek glo in Jesus, don't bag me. Nou leef ek, nou betaal ek rekeninge, nou doen ek alles wat ek moet doen, en ek het Jesus, ek gaan enig jimmel toe, dis genoeg vir my. Wie hoe min afsprake het ek al in my lewe gehad, waar iemand sê, Andries, ek moet jou kom sien, want my determined purpose is, ek wil Jesus beter leer ken. Ek wonder of ek al een so afspraak gehad het. Is nie ons droom nie. Is nie ons begeerte nie. Ons is so tevrede, dat ek al Jesus aangeneem het, ek glo in hom, my boksie is getiek, ek is gekatkeseer, ek is aangeneem, ek is gedoop, ek het al die regte goedjies gedoen, nou leef ek maar net vir myself. Paulus sê, aan die einde van sy lewe, gaan bestudeer sy lewe, hoor, hierdie oud openbarings gehad, waar Jesus self van hom verskyn het. Hierdie oud visioene gehad, waarvan ek en jy nie droom. Hierdie oud is weggeruk hemel toe. Gaan lees 1 Korintiërs 12. Hy is weggeruk hemel toe. En weet jy wat sê hy? Ek ken nog nie Jesus nie. Ek ken nog nie Jesus nie. En as daar een ding is wat ek begeer, ek wil Jesus ken. Maar hoekom? Hoor mooi, jy moet mooi verstaan hoekom. Want hy sê, ek wil die krag leer ken, wat is saaikie, wat in die grond gegooi is, en wat sterf, lewendig maak. Ek gaan dit nog preek, resurrection power, opstanding sondag, 1 april pas naweek, wat kom, gaan ek hierdie preek vir jou preek, net oor hierdie beginsel. Weet jy wat glo ons as christene? Niks is ooit rarig dood nie, jy het geweet? Waarom nie? Want ons glo in resurrection power. Weet wat beteken as jy glo in resurrection power, kom ek maak het prakties vir jou. Dit beteken die droom wat jy gehad toe jy 18, 19, 20 was, en jy gesê het, my leven moet tel, ek moet vir iets leef, groter as myself, en die Here kan my gebruik, en doen net wat hy wil. Daai droom is nog nie dood nie. Ja, toe trou jy en kry kinders, en gaan swat en werk en rekeninge, en nou sikkel jy net om te survive, en jy dink, ja, ek het ook op een stadium lekker tienerdrome gehad, maar het was ook maar net soos ou Josef se droompies, maar is ook nou weg. Hoor mooi, daai droom leen nog soos een saaikie binnen in jou.
En as jy soos Paulus sê, my determined purpose is to know Christ, en jy begin om te leer ken, en jy maak die saak of jy vandag 50 of 60 of 70 of 80 is, en jy sê, my tyd is nog nie klaar nie, ek is nog nie klaar geleef nie, die purpose gaan nog wakker word binnen my, die saaikie gaan nog opstaan binnen my, mens, dan kan die saaikie opstaan binnen in jou, en jy kan nog 'n purpose hê, maak die saak hoe oud is jy nie, gaan leer het by Paulus. Weet jy wat beteken dit, kan ek jou nog help? Elke rand of cent of elke minuut wat jy al ooit gesaai het, is nie saad op dooie grond nie. Het jy al geld ingegooi, het jy al tiende betaal, het jy al een bijdrage gemaakt aan Godse Koninkryk, is jy al betrokken in die bediening, was jy al iewers gewees, en nou sit jy in jou leven en jy wonder, o, dit is moeilik, die ekonomie is moeilik, besigheid is moeilik, die sake is moeilik, o, ons is moeg, die land is donker, alles loop verkeerd, hoor gou mooi, jy het saad in die grond, en dis nou die tyd, om te sê, I want to know Christ, en die kracht wat saad lewendig maak, sodat die saad wat jy gesaai het, sal opkom, en jy kry 'n oes daarvan, en God voorsien vir jou, en God red, en God verander, en God genees, dis die saad wat jy lank al gesaai het, wat nou kan opkom, met jy sê, I want to know Christ, I want to know Him. Paulus sit aan die einde van sy lewe, weet wat kon Paulus gedoen het? Hy kan sê, ek het my deel gedoen, ek is klaar mense, dis nou julle jong mannetjiese beurt, dis nou hierdie jong oukies wat nou rondhardle, Petrus en Jakobus en die protégés, die jongetjies wat nou onder ons opgekom, dis nou hulle beurt, ek is 60, ek is 'n huisgevangene in Rome, en ek skryf maar my briefies na my paar kerkies toe, ek het my deel gedoen, wat Petrus sê nie, ach Paulus sê nie, Paulus sê, dis nou, wat sê hy, ek span my nou eers in, om die wenstreep te haal. What a man, what a man, wat op die einde van sy leven sê, ek soek hier die kracht van resurrection power in my leven, en ek wil sien dat al die preke wat ek gepreek het, vrug dra, en ek wil sien dat al die kilometers wat ek gestap het, vrug dra, en ek wil sien dat alles oorals waar ek in my leven was, Paulus se leven was, oorals waar ek hande, oorals waar ek gebid het, oorals waar ek vir my kinders gebid het, en geseën het, en familie, en vrienden, al, hy sê, ek wil sien, dit word lewendig. Wow, hy weet van jou nie, maar ek soek Jesus, ek soek ons nog nooit van tevore nie, ek kyk, ons laat ons hoërskoolbediening sondag achter in die kerk en kom, en sing hulle saam met ons, en gaan hulle vir hulle eie klas, nou hou ek al jongetjies doppe achter wat sing, julle moet hulle sondag aande sien, en kom sit hulle hier voor, jy moet sien hoe sing hulle, is uit volle bors, is oor toe, is hand in die lig, hulle soek God, jy moet sien hoe sing iemand in sy 50s en 60s, ek het jou soos Paulus, ek dink Paulus het in sy 50s en sy 60s, het hy meer gesê, ek soek God, ek sing soos 'n tiener, ek soek God, ek soek Jesus, ek het my hele lewe gesaai, dis nou tyd, dat het vrug dra, ek soek Jesus, het jy dit nog, is hy stirring nog binnen in jou, wil jy nog groei, wil jy nog verbeter, wil jy nog verander, koninkryksbeginsel, dan moet jy jou leven saai, dan moet jy nou inklim, dan moet jy nou gee, want is nou die tyd, wat jy sê, ek soek Jesus, kom ons kom by die hoe, Paulus sê, daar's twee goed, wat ek jou sê, hoe jy dit gaan doen, en die twee maniere wat Paulus sê is, een, jy vergeet van wat achter jou is, en twee, jy hart loop voluit na die wendpaal toe, soos nog nooit van tevore nie, so kom ons praat gewoon in die twee, een, ons vergeet van wat achter ons is, allemaal skryf altyd oor Paulus' woorde en sê, wat Paulus sê is, vergeet die foute wat jy gemaakt het. Ek stem saam aan mee, dit is baie belangrik, en hier is baie mense wat precies daar is. Vergewe jouself vir jou foute, dit is nou verby. Ja man, as jy weet wat 'n terrible sondaar was ek nie, nee, given, jy het jou foute gemaakt, nee, en jy wil het net vergeet, en die duivel herinner jou, en familie herinner jou, en mense herinner jou, en jy wil het vergeet, dis goed, Paulus skryf ook hier, ek vergeet my foute van my verlede, maar kom ek net hier, dis my journey, ek dink nie, hy skryf net oor sy foute nie, want Paulus se foute was meer as 40 jaar terug, dis meer as 40 jaar terug, wat Paulus gestaan het, en klere opgepas het, toe hulle Stefanus doodgegooi het met klippe, 'n dag wat hy vir ewig regret, dit is meer as 40 jaar terug,
Weet wat ook 40 jaar terug? 40 jaar terug toe die kerk vervolg het, toe die lig Jesus, die Heilige Gees, om van die donkie af geklapt het, klap het op die Damascuspad en hy blind was. Dit is meer dan 40 jaar terug. Paulus het sy foute gemaakt en hy is jammer ouwer. Kom, ek help jou. Weet jy wat keer ons om vorentoe te gaan in ons verlede? Ook ons successe. Jy sien, ek en jy is baie vanaf om te sê, jyne Annies, ek het 4 jaar terug, het ek een amazing kamp belewenis gehad, ek het hoendervleis gekry, ek het gehuil, ek het my hele leven vir Jesus gegee, ek is sot, het my maat, alles is reg, ek het my laat doop en goed is, dit was 7 jaar terug, maar weet jy, ek is reg, hoor gauw mooi, in jou verlede moet jy ook jou successe vergeet, want as jy vasthou aan jou successe, dan maak jy nie plek vir nuwe, vars stories nie. As jy nou ons ingangsportaal ingeloop kom, gee jy foto's skryf van ons 20 jaar. Mense, ons het successe gehad. Ek bedoel, ek jou net eindelijk bezig hou oor die stories van 20 jaar. Kerkie wat groei van hy 13, 14 mense, 40 mense in die skoolsaal, toe na hierdie gebouw toe, toe een dienst nie genoeg, toe twee dienste, toe is dit nie groot genoeg, toe plant ons kampusse oor ons, toe is het ons op TV, toe is ons daar, toe is ons dit, nou stream ons die wereld vol, dis boeken en dis, weet jy wat, as jy dink aan die successe, dan dink jy, dit was my beste jare. Jy dink, jy ek het Jesus dan geken, he. Hoor gauw mooi, Paulus sê, is verlede. Ek soek om vars. Ek soek om vandag. Ek soek om nou. Ek soek om vir my toekoms. Ek soek om vir volgende sonderdagse preek. Ek soek om vir môre. Dankie vir gister. Gister was great. Jyne, ons het lekker stories. Dit was fabulous, man. Ek het uit my vel uitgespring oor wat ons reg gekry het. Maar is klaar. Is verby. Ons moet vorentoe gaan. En as ek vashou aan agter, dan kan ek nie nuwe, diep revelations oor die krag en die heerlikheid en die power en die liefde van Jesus kry nie. As ek vashou aan gister, dan was dit my beste belewenisse van Jesus. Wat moet ek vorentoe beleef? Paulus sê, ek vergeet van wat achter my is. Good and bad. Die wen en die sleg. Die goeie en die mooi. Ek vergeet het, het was lekker, dankie. Ek leer my les uit my verlede uit, maar nou waantoe gaan ek? Vorentoe. En wat vat hom vorentoe? Hy sê, Jesus self gaan die prys vir my gee. Mense, kry gewoon een prentjie in jou kop. Jesus roep jou by die naam. En hy sê, hier is jou prijs vir hoe jy geleef het. Hy sê, dis wat Paulus sê, hy roep myself. En hy wil self vir my die prijs gee, oog tot oog. En vir my sê, goed gedoen, getroue diensknegt. Ek het vir jou paar goeikies in jou hand gesit, maar jy het gesaai, jy het ingeklim, jy het voluit gegaan, en nou wil ek vir jou hierdie prijs gee. Paulus sê, die idee van om te ken, om in die oor te kyk, face to face, om te ontmoet, laat my voren toe gaan, soos nog nooit van tevore nie. Nou hier is my vraag, is jy happy waar jy is? Is jy happy hoe jy Jesus ken? Ken jy hom goed genoeg om hom vir jou kind te verduidelik, wat in die moderne era groot word met technologie, wat die meeste ouwerse breine wegblaas. Kan jy Jesus vir hy kind gee, ken jy hom goed genoeg om vir hom te sê, my kind, hier is die power van die opgestaande Jesus. Ek weet nie van jou nie, maar ek voel nie. Ek voel nie, ek ken hom goed genoeg nie. I want to know him. En ek wil hom kan gee vir a generation wat soek vir antwoorde. Ek wil hom kan gee vir a land wat brand. Ek wil hom ken, want hy is die antwoord. Maar ons het ook te gauw tevrede geraak. Omdat ons vashou aan foute van die verlede, omdat ons vashou aan suksesse van die verlede, kan ek en jy nie vorentoe gaan en sê, my determined purpose is, I want to know Christ and his power. Dit is my hartsgebed. Persoonlike skrif wat die Here vir my gee die laaste paar maande, is Job se verhaal. Ons almal ken Job, nee, arme ou Job. Duivel kom en sê, Job se oulike ouetjie, kom ons kyk hoe lyk sy geloof. En die duivel kom en vat sy kinders, en vat sy geld, en vat sy oeste, en vat sy vee, verwoes sy huise, en hy en 3 pelle gaan sit op aashoop, en salk. En almal sê, draai teen God, God is kwaad vir jou.
Vloek om, draai jou rug, sê vrou, sê vloek om, maak klaar met die Here, werk hier, die goed werk hier, alles wat jy gesaai het, kom hier op, jy sien jy, alles is dood, jy het alles verloor, alles is verby. En dan kom Job 42, nou hoor hier die woord, hy sê, die Here het gesorg dat het baie beter met Job gegaan het in die tweede deel van sy leven as in die begin. Engelse vertaling sê, and in Job's second half of life. Hy second half, ek werk met hierdie skrif, seker vanat ek hier 3, 44, 45 is, wat ek gedink het, nou gaan ek hierdie midlife crisis in, en wat second half, en wat die issues, en hoe gaan ons in second half in? Hoor die belofte, dat het met Job beter gegaan in sy tweede helfte, as in eerste helfte. Lewenscentrum, dit gaan met ons beter gaan in die volgende 20 jaar, as wat ons gesien het in die eerste 20 jaar. Hallo? Want ons soek wie? Ons soek Jesus. En ons soek sy opstanding krag. En ons soek sy wonderwerk krag. En ons wil sien hoe red hy 'n hele generation. En ons wil sien hoe red hy kinders en tieners wat ver van God en kerk wil wegbeweeg. Ons wil sien hoe red hy 'n land wat ver brand en wat in chaos is. Hy sê dit sal beter gaan met jou tweede helfte as met jou eerste helfte. Maar wanneer? As jy weet hoe werk groei. Saaikie moet in die grond val, hy moet vir 'n rukkie verdwyn, jy moet dink is dood, jy moet die geloof hê en sê, Here, laat U wil geskied, dan kom hy op. Ek en jy moet saai in hierdie tye, mense, ons moet saai, want is dan wanneer al wonderwerke gebeur. Ek gaan vra, Sean, hulle kom op vir ons Wynand, hulle gaan vir ons 'n lied doen, Lord, I want to know You. Het moet jou determined purpose in life wees. Here, ek wil U ken. Is die antwoord op alle moeilike vrae. Is die antwoord op alle krisisse, alle chaos. Lord, I want to know You. Kom ons vat hierdie liedjie. Daar waar jy sit, besluit jy, Here, dit is die een ding wat ek gaan soek hier op aarde. Lord, I want to know You. Kom ons luister daarna. In the secret, in the quiet place, in the stillness, You are there. In the secret, in the quiet hour, I'll wait only for You, 'cause I want to know You. I want to know You, I want to hear Your voice, I want to know You more. I want to touch You, I want to see Your face, I want to know You. In the secret, in the quiet place, in the stillness, You are there. In the secret, in the quiet hour, I wait only for You, 'cause I want to know You. I want to know You, I want to hear Your voice, I want to know You more. I want to touch You, and I want to see Your face, I want to know You. I want to know You, I want to hear Your voice, I want to know You more. I want to touch You, I want to see Your face, I want to know You more. Kom ons sluit ons oë.
daar waar jy sit, wat is die een ding wat jy soek in hierdie lewe? Ek weet ons allemaal het daai een ding. En wees eerlik, nie super spiritual wees, en sê, ek soek net Jesus nie, kom maar, wees eerlik. Jy soek hy genesing, jy soek hy werk, jy soek hy veiligheid, jy soek hy sekuriteit. Nou gee dit vir Jesus en sê, Here, gebruik hierdie soeke van my en draai dit dat ek u begin soek. Hier is die antwoord op hy genesing. Hier is die antwoord op hy nuwe werk, op hy huwelik, op hy verhouding, op hy kind. Draai dit en soek Jesus. My determined purpose is I want to know you. I want to become deeply and intimately acquainted with you. I just want to know you, to understand you. Here, en ek wil die krag leer ken van die opstanding. Hoe maak die dooie goed weer lewendig? Hoe tel die drome op? Hoe tel die beloftes op? Hoe tel die al die saaikies op wat ons al gesaai het? Al die ure wat ons al ingesit het? Al die geld wat ons al in die mandjies gegooi het? Hoe tel die dooie goed weer op? Come with your resurrection power. I want to know you. Dankie, Hemelse Vader, dat hierdie gemeente gaan nog die beste dae sien. Gaan nog wonderwerke sien, genesing sien. Individue gaan krag beleef, verandering sien, redding van huwelike, die belangrikste, die redding van ons kinders. Ons gaan het sien. Want ons saai. And our determined purpose is to know you. Dankie daarvoor, Here. Elke persoon wat hier sit, wat sê, ek het daai krag nodig. Ek het opstanding krag nodig. Ek het weer positieve hart nodig. Ek het weer een go-get spirit nodig. Ek wil weer opstaan in die oggende met geloof. Dankie, Here, u gee vandag daai lewe. U tel op. Want ons wil u ken. Ons soek u. Ons honger na u. Ons dorst. Nee. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die krag. Dankie vir die wonderwerke. In Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie, liewe gemeente. Volgende week gaan ons verder. Wat is die dinge wat ons raak gesien het hier by Lewenscentrum, wat ons uniek gemaak het en waar die Here met ons geleer het en gewerk het. Dankie daarvoor. Bly saam in die reeks. Ons gaan nou ons finansiële bydraes opneem en ek dink soos wat jy gehoor het die hele diens. Dankie vir elke sent en elke gebed en elke minuut en dit wat jy gesaai het al in jou lewe. Die Here seën jy daarvoor. Hy sal dit opwek. Hy maak het lewendig op sy tyd wanneer jy dit die nodigste het. So baie dankie vir die gee van die tiendes en die bydraes hier by Lewenscentrum. Ook op die streaming. Jy kan nou jou SnapScan gereed kry en jy kan deur SnapScan kan jy bydra van enige plek in die wêreld maak sodat ons kan volhou met hierdie dienste. Baie dankie daarvoor. Kom ons luister dan nog 'n lied terwyl hulle die finansies opneem. Sterk leeuw van Juda, Jesus, vlekkeloze lam, Jesus, oorwinnaar oor die dood, Jesus, U is oneindig groot, U is vir ewig, U is vir altyd, en ek weet dies ook vir my, word verenig, word verhoog hier al die loof wat jy gemaakt. So kom verander, kom vernieuwe, wie die passie binnen my, Jesus, gaat alles net oor die. Kom ons
staan op, as sing ons het saam as ons slotlied, en dan gaan ek vir ons die seën uitspreek. Kom, ons sing het saam, gaan ons. Jesus, Jesus, is vir ewig, is vir altyd, en ek weet, is ook vir my. Word verheerlik, word verhoog, dier al die loof wat jy gemaak. So kom verander, kom verliewe, weer die passie binnen my. Jesus, dit gaan alles net oor u, dit gaan alles net oor die. Na afloop van die diens is jy altyd een gebedspan hier voor, as jy oor enige saak gebed wil hy mens moet saam met jou bid, saam met jou vertrou vir die deurbraak, wonderwerk, ons doen het graag saam met jou, bid saam met jou. Rest van ons, kom ons staan uit so, vang hier die seën vir die gekomende week. Mag die genade, die grace, wat hierdie week saam met jou gaan en saam met jou bly, die uitnodiging wees van groei, van koninkryksgroei, van om die saad in die grond te gooi en te sê, Here, laat u wil geskied. Doen u wonderwerk op die tyd. Mag die genade wees iets van Jesus wat sê, jy kan my ken, jy kan my beter leer ken. Ek wil deel wees van jou lewe, ek wil deel wees van alles in jou lewe. Mag jy hierdie week oor en oor hoor, hoe Jesus sê, kom ken my, kom leer my, kom sit by my. En die gemeente sê saam, amen, lekker koffie en thee, goed gaan sien jou weer.